Goeienaand en hartelijk welkom. Ons begin met een onderwerp wat weer pal in die nuus is, namelijk boeliegedrag op school. Ilse Marie Leroux het by kinders gaan hoor wat gedoen kan worden om oplossings voor die probleem te vinden. Video's soos hierdie wat wys hoe skoolleerlinge ander boelie en aanrand word gereeld op sociale media verspreid. In hierdie specifieke voorval in Limpopo het die slagoffer, die 15-jarige Lufuno Mavunga, later haar eie lewe geneem. In beide die gevallen wat ons tans gesien het, het die kinders wat geboelie is, se ouers, die betrokke skole van die boeliegedrag in kennis gestel. Een kinderrechtenactivist sê skole behoort sulke gevallen as 'n aanrandingssaak te hanteer en strenger teen die skuldiges op te tree. That assault is very, very clearly an assault. It's not bullying, and that the law is extremely clear on. So section 110 of our Children's Act says that, and it names principals, it names educators by name, where if children are being abused or deliberately neglected, it must be reported to social development on the prescribed form for an investigation and intervention to occur. So what my opinion is that the school, by calling it bullying, did not think that it was abuse because it was another child. And generally, the sort of the perception among society is that if it's an adult doing the assault, for example, if an adult had have done that to that teenage girl, we would not have called it bullying. We would have called it assault. And if it is assault, you are legally obliged under the Children's Act to report it. Onderwysers is veronderstel om ernstige voorvalle aan hulle hoofde en die beheerliggaam te rapporteer. Maar hier, sê regskenner, is beheerliggame se hande ook weer vastgebind met wat hulle mag en nie mag doen nie. Wat kan gedoen word in gevalle van ernstige wangedrag? Met andere woorden, dit is nie eers, jou wil ek amper sê dag tot dag boelie nie, maar jou ernstige gevalle, dit gaan onder die aandag van die beheerliggaam kom. Hulle mag, nadat die leerder geleentheid gegee is om vertoon terug, mag hulle vir 'n periode van 7 dae 'n leerder skors, en dan mag hulle ondersoek doen en 'n verhoor doen. So binne daai 7 dae periode moet daar dan 'n dissiplinêre proses gevolg word. Die beheerliggaam kan dan vir 'n maksimum van 7 dae 'n leerder skors. As die beheerliggaam voel daar moet ernstiger optrede geneem word, dan moet hulle dit na die departement verwys. En dis slegs die departement wat die mag het om 'n leerder permanent te skors. Dr. Jaco Deeken van die Federasie van Beheerliggame van Suid-Afrikaanse skole sê op sy beurt die skuld vir sulke gedrag word dit dikwels op skole gepak. Hy sê die probleem moet op gemeenskapsvlak aangepak word. Gemeenskappe kan nie wegstop nie, nee. Daar's nie 'n kind wat by 'n skool kom boelie, het nie daai ding by die skool geleer nie. Hy het nie gesien hoe slaan die wiskundejuffrou die skynatjuffrou nie. Hy het dit iewers in die gemeenskap gesien en nou kon doen hy dieselfde, want as daar 'n konflik is, hoe het hy gesien word dit by die huis hanteer? Pa slaan vir ma, dis ons se probleem oplos. En nou is hy half verbaas by die skool as dit nou nie daar toegelaat word nie. So vir hierdie gesprek moet hy verskriklik diep kyk na hoe lyk ons huise, hoe lyk ons gemeenskappe. Sosiale media het ook boeliegevalle vererger, want die voorval is nou nie net oor en verby nie, maar lewe vir altyd voort op die internet. Van die een kant volg het jou meer, so dit is in daai opsig vir my bietjie erger, dan word dit ook baie, soos wat ons nou gesien het verlede week met die insident van die tienermeisie, nou is dit op sosiale media, nou sien die ander kinders dit, en dit word in 'n mate wat ons dink, dis abnormaal, word dit vir kinders, word hulle gedesensitiseer. Maar as hulle so mekaar kan klap en goed, dan is dit mos nie so erg as ons dit doen nie. So die kinders word definitief gedesensitiseer en dit volg hulle huis toe. Terselfdertyd is daar 'n positiewe aan die sosiale media in die sin van daar's nou meer bereikwydte. Jy kan die kinders makliker, ek wil sê, educate oor wat is bullying en wat moet nie gebeur nie. So daar's amper meer bewusmaking en hopelik besef kinders ook ek kan uitreik na hulp. Skooman sê haar beste raad aan ouers is om met hulle kinders te praat en enige probleme so gou as moontlik by die skool aan te meld.